Baie welkom by Homebase, by die Woord in Diepte. En ons het vandag die interessante karakters van Rut en Esther. En te kyk wat ons daar kan vind om toe te pas vir ons hier aan die einde van tyd. Kom ons bid saam. Dierbare Vader in die hemel, as ons terugdink aan die moed wat Esther gehad het om in te stap voor die koning en om daar vir u te getuig, dan bid ons dat u vir ons daardie moed sal gee om op te tree. Leer ons dat u weg, die weg tot die lewe is, en dat as ons teen u werk, ons besig is met die duiwelse dinge. Maak ons gedagtes oop om u woord te verstaan vandag, in Jesus naam. Amen. Lees vir ons Esther 5 vers 2 asseblief. En net toe die koningin Esther in die voorhof sien staan, het sy genade in sy oë gevind. En die koning het die goue scepter wat in sy hand was na Esther uitgesteek. En Esther het nader gekom en die punt van die scepter aangeraak. Wanneer ons in die teenwoordigheid van God kom ons sê deur gebed of deur ons Bybels oop te maak en te vra om sy leiding. Sal God nie die scepter na ons uitsteek nie, of sal hy ons wegjaag en sê ek is nou besig? Kom ons sien hierdie tekste vandag, nie net in geskiedenis waarheid nie, maar in huidige waarheid. Rut 1 vers 1, kom ons kyk na Rut. En in die dae toe die rigters geregeer het, was daar hongersnood in die land. Daarom het 'n man uit Bethlehem, Juda, weggetrek om as vreemdeling te vertoef in die veld van Moab. Hy en sy vrou en sy 2 seuns. En die naam van die man was Elimelech, en die naam van sy vrou Naomi, en die naam van sy 2 seuns Maglon en Giljon. Uit Bethlehem, Efraïtiete uit Bethlehem, Juda. En hulle het gekom in die veld van Moab en daar gebly. En Elimelech, die man van Naomi, het gesterwe, maar sy met haar 2 seuns het oorgebly. En hulle het vir hulle Moabitiese vroue geneem. Die naam van die een was Orpa en die naam van die ander Rut. En hulle het daar omtrent 10 jaar gebly. En toe Maglon en Giljon albei sterwe, en die vrou sonder haar 2 seuns en haar man oorbly. En ja, nou gaan dit so aan. Ek ken daardie verhaal. Nou, as ek weet die uitdaging is bietjie groot, maar as ons hierdie sien, hoe kan dit ons vandag help? Ek is nie besig om Rut uit te lê nie, ek vra 'n vraag. Hoe kan hierdie feite my help om vandag die posisie van 'n Christen wat wag op die wederkoms? Hoe kan ons daaruit waarde put? En dit sê daar was hongersnood in die land. Is daar geestelike hongersnood vandag vir ons hier? Ja. En toe het sy weggetrek van haar land. En daar het haar man gesterwe, haar skoonseuns het gesterwe. En daar's ons hier op die aarde gaan 'n tydperk deur van hongersnood. 'n Tyd waarin ons geliefdes in die graf weglê. En uiteindelik hoor ons dat die Here is weer genadig en sy wederkoms is daar. En so sien ek hierdie dinge in hierdie eindtyd scenario. En dan uiteindelik, dan kom sy weer terug in die land. En sy Rut gaan en sy gaan op Boas se velde, daar so gaan sy koring optel. En hierdie pragtige liefdesverhaal speel daar af. Lees vir ons van vers 5. Daarop sê Boas aan sy dienaar, die opsigter oor die snyers, van wie is hierdie jong vrou? En die dienaar, die opsigter oor die snyers, antwoord en sê,
Dit is die jong Moabitiese vrou wat saam met Naomi uit die veld van Moab teruggekom het. Met ander woorde, hulle het haar raak gesien, hulle het gesien sy was anders, hulle het gesien sy was 'n vrou van deugde. Dit is onmiddellik opgemerk. Jy kan nie jou godsdiens wegsteek nie. En vers 7, Kan ek maar are optel en insamel by die gerwe agter die snyers? Sy het toe gekom en gebly van môre af tot nou toe. Sy het maar min daar in die huis gesit. haar CV het gesê, sy's 'n werksame persoon wat nie lyf wegsteek nie. En in die foto daarby sien ek hoe die gerwe daar staan op die land en sy het daar tussen die gerwe oral het sy opgetel en sy het hard gewerk. Vers 8. Toe sê Boas vir Rut, luister tog my dogter, jy moenie op 'n ander land gaan are optel nie. Kom ons hou net daarop. Wat sê die woord van die Here vir my? Moenie op 'n ander land gaan are optel nie. Moenie by 'n ander bron gaan waarde kos soek, geestelike kos soek nie. Jy weet, dit is vir my so mooi om hierdie dinge raak te sien in hierdie studies. Lees verder. En jy mag ook nie hiervandaan weggaan nie, maar jy moet jou by my diensmuisies aansluit. Is dit nie mooi as die Here vir jou sê, moenie van my af weggaan nie, bly hier by my mense. Dit is my pragtige gedagtes, vers 9. Met die oë op die land wat hulle afsny, moet jy agter hulle aanloop. Het ek die dienaars nie bevel gegee om jou nie aan te raak nie? En as jy dors het, gaan dan na die kanne en drink van wat die dienaars skep. Ja, sy is veilig daar. Hy sê, sy sal veilig wees en haar dors sal daar geles word. Wanneer ons na God toe gaan, sal hy hierdie dinge vir ons doen. En in dankbaarheid, wat sê vers 10? Toe val sy op haar aangesig en buig na die aarde toe en sê vir hom, waarom het ek genade in u oë gevind, dat u in my belangstel, alhoewel ek 'n vreemdeling is? Kan sê Paulus nie ook min of meer dieselfde? Hy sê, ek ellendige sondaar, wie kan my red van hierdie liggaam van die dood? Ek is 'n vreemdeling en tog het die Here gekom om vir my te sterf en my te red. Nou Rut 2 vers 11. En Boas antwoord en sê vir haar, aan my is alles omstandig vertel wat jy aan jou skoonmoeder gedoen het na die dood van jou man, en dat jy jou vader en jou moeder en jou geboorteland verlaat het, en na 'n volk getrek het wat jy gister en eergister nie geken het nie. Is daar mense wat gehoor het van die woord van God en die vereistes daarin, kom ons noem dit waarheid, wat die waarheid nie geken het nie, wat gister en eergister nie van God se woord geweet het nie, wat sekere dinge nie so ingesien het nie, en wat dit nou insien, en hulle daarin verlustig, en daarin groei, en weet die Here daarvan? Natuurlik weet hy daarvan. Vers 12. Mag die Here jou daad vergelde, en mag jou loon volkome wees van die Here, die God van Israel, onder wie se vleuels jy kom skuil het. Daar is ons weer 'n belofte weggesteek vir ons. Ons is veilig, ons sal uiteindelik vergoed word. Nie vir ons dade nie, vir die Here se genade oor ons as swakke mens. Boas het die saad gesaai, daardie gars land, hy het dit gesaai, dit was sy saad. Hy het maar net Rut toegelaat om daar op te tel. Al die kos kom van Boas af, en al die geestelike kos en groei kom van die Here af. Vers 13. So sê sy, so vind ek dan genade, of toe sê sy, so vind ek dan genade in u oë, my Heer, want u het my getroos na die hart van die dienares gespreek, alhoewel ek nie soos een van u dienaresse is nie. En teen etenstyd het Boas vir haar gesê, kom hierheen.
en eet van die brood en steek jou stukkie in die asyn. Daarop gaan sy langs die snyer sit, en hy het haar gebraaide koring gegee, en sy het geëet en versadig geword en oorgehou. Daardie is weer so kosbaar. Wanneer ons na God se woord toe gaan, dan gee hy vir ons kos. Hy gee vir ons geestelike kos. Ons eet en ons word versadig. En ons is saam met sy kinders daar. Ons sit saam met die ander snyers. Hulle wat oes. En sy het oorgehou. Wat maak jy met die geestelike kennis wat jy uit die woord van God gekry het? Jy is gevoed daardeur en jy hou oor daarvan. Kom ons lees verder, vers 15. Toe sy weer opstaan om are op te tel, het Boas sy dienaars bevel gegee en gesê, sy mag ook tussen die gerwe optel, en julle mag haar nie beledig nie. En julle moet ook so nou en dan vir haar uit die bondels uittrek en dit laat lê, dat sy dit kan optel, en julle mag haar nie keer nie. Wanneer jy doen wat reg is, dan is die genadebewyse van die Here oorvloedig. Dit is vir my so pragtig. Ek het daar 'n fotootjie by van 'n gars land waar hulle oes en die gerwe staan daar, die land wat nog moet afgeoes word. En ek stel my voor hoe sy daar gaan hard werk het en met blydskap terug is na Naomi toe met haar vraggie gars wat sy geoes het. En vers 17 sê vir ons, en sy het op die land opgetel tot die aand. Nie tot die middag nie, tot die aand toe, die hele dag lang. En toe sy uitslaan wat sy opgetel het, was dit omtrent 'n eva gars. Nou dit is 'n hele klompie. En sy het dit weggedra. En toe sy in die stad kom, sien haar skoonmoeder wat sy opgetel het. Ook het sy uitgehaal en aan haar gegee wat sy oorgehou het, nadat sy versadig was. So wat het sy vir haar gegee van daai gebraaide koring, né? Wat sy geëet het. Nie net die roues varses wat sy opgetel het nie, sy het 'n bietjie vir haar skoonma oorgehou en dit met haar gedeel. Mag ons die geestelike waarhede wat die Here vir ons uit sy woord gee, verniet het julle ontgekry, verniet moet julle gee. Vers 19. Daarop vra haar skoonmoeder haar, waar het jy vandag opgetel en waar het jy gewerk? Mag hy geseënd wees wat in jou belang gestel het. En sy vertel haar skoonmoeder by wie sy gewerk het en sê, die naam van die man by wie ek vandag gewerk het, is Boas. En Naomi sê vir haar skoondogter, mag hy geseënd wees deur die Here, wat sy guns aan lewende en dode nie onttrek het nie. Verder sê vir Naomi vir haar, die man is ons nabestaande. Hy is een van ons lossers. En so as jy na hierdie hele liefdesverhaal kyk, Naomi doen iets, Rut maak 'n keuse, Orpa maak 'n keuse, en die verhaal begin so in mekaar pas. En dan pas hy presies. Die Here werk om die legkaarte van die stukkies van hierdie legkaart aan mekaar te sit tot eer van sy naam. En Rut word een van die voorgeslag van Dawid, waaruit Dawid se nageslag die heiland gebore word. Dit is vir my pragtige geskiedenis. Het ek nou gesê voorgeslag of nageslag, nou dalk te mekaar gepraat. Job 1 vers 6. Kom ons gaan na Job toe en ons kyk wat ons daar kan kry. En op 'n dag, toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. Toe vra die Here vir die Satan, waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here en sê, van 'n swerftog oor die aarde.
wat ek deurkruis het. Nou, is daar so iets wat vandag plaasvind? Kom Satan vandag en dan klaai ons aan. Ek dink maar aan Sagaria 3. Hy kom klaar ons aan. En hy sê, André dit gedoen, Rebecca dit gedoen, so en so dit gedoen. En dan moet die Here hom bestraf. En hier sien ons hierdie prentjie afspeel. Hy sê, ek was oral, ek was by elkeen se huis, by jou huis wat sit en kyk na die program in diepte nou, en by jou huis, en by jou huis, ek was daar, hy ken ons almal. En hy kla nie die aan wat verkeerde dinge doen nie, hy kla juis die man aan wat hy nie kan beetkry nie, wat hy nie kan versoek om verkeerd te doen nie. En hy vra die Satan, die Here vra vir Satan, het jy ag gegee op my knegt Job? En die Here vra daai selfde vraag vandag. Lees verder vir ons. Want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n man vroom en opreg, Godvreesend en wat afwyk van die kwaad. Kan die Here daardie woorde van jou sê? Kan hy vir die duiwel sê, dis my kind daai, hy is opreg, hy wyk af van die kwaad, daar is nie nog 'n persoon soos hy op die aarde nie. Kan hy dit van ons sê? En hier kla Satan hom aan, in Job se geval, wat sê in vers 9? En die Satan antwoord die Here en sê, is dit verniet dat Job God vrees? Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het, aan alle kante rondom beskud nie? Die werk van sy hande het u geseën, en sy vee het sterk vermeerder in die land. Maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het. Waarlik, hy sal u in u aangesig seën. Nou daai woord seën beteken vervloek. In die King James vertaling dan sê dit curse, dit jou daar vervloek. Hierso het hierdie, kom ons noem dit, 'n toetssaak wat plaasgevind het, en die duiwel het gekom met 'n aanklag, en hy's verkeerd bewys. Hy het weer gekom met 'n tweede aanklag, en hy's weer verkeerd bewys. So die Here gaan nie noodwendig ons weer so tot daardie erge mate toets nie. Job het nie geweet dat hierdie gesprek in die hemel plaasgevind het, of waar het ook al plaasgevind het nie. Hy het dit nie besef nie. En hy het gedink, soos die denke van daai tyd was, dat wanneer jy God dien, dat hy jou seën, en dis waar, dit het gebeur. En dis juis omdat God vir Job geseën het, dat Satan hom so aangeval het. Maar toe is Satan 2 keer verkeerd bewys. En nou hou God sy hand, kan ek maar sê, oor ons. Hy sal nie toelaat dat ons so erg, soos Job, versoek word nie. Want Satan is oorwin, hy's bewys dat hy verkeerd is. En wat het Satan gesê, dis omdat God hom beskerm van alle kante, hy het 'n heining om hom getrek, hy kan hom nie bykom nie. En toe het God Satan getoets, en gesê, goed, maar jy mag nie sy lewe neem nie. En ek het daarso 'n tuin, 'n foto van 'n tuin gekry, en as jy kyk na al daardie pleintjies, heiningpleintjies om die paadjies daar, hulle is so netjies gesnoei. En daardie heiningkies hou die mense wat op die paadjies loop weg uit die tuin, laat hulle nie in die tuin trap nie. En in die volgende foto is 'n huis wat heeltemal toegegroei is deur so 'n heiningplant. En net die gate vir die venster en die deur is nog oopgesnoei, sodat mens kan inloop of uitsien by die vensters. Nou soos daardie huis beskerm is deur daardie heining of toegegroei is, so die Satan gesê, die Here Job beskerm dat hy hom nie kan bykom nie. En toe die Here hom toelaat om Job by te kom, het Job sterk gestaan vir die saak van die Here, hy het vasgestaan.
en daar is nie nog so 'n persoon op die aarde nie. Dit was God se woorde. Kan ons as 'n Job in hierdie eindtyd staan? Kan die Here op ons pyl trek dat ons sal vas staan vir sy boodskap, soos Job, al sou ons daai selfde versoekings kry? Dat die mense in ons huis, sy vrou, vir hom gesê, dat hy moet opgee. Sy vriende het hom sleg gesê en sê, dis jou skuld. Kan ons vas staan teen sulke aantuigings? Of is ons kleinserig? Matteus 4 vers 8. Kom ons kyk wat die duiwel hier met Jesus self gedoen het. Weer neem die duiwel hom saam na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerval en my aanbid. En het die Here neergeval en die duiwel aanbid, of het hy sy woord gevat en gesê, daar staan geskrywe. En die tweede versoeking, daar staan geskrywe. En die derde versoeking, daar staan geskrywe. Die duiwel het ook probeer met daar staan geskrywe, maar hy het dit verdraai en verkeerd aangehaal. Dit is voorbeelde wat ons het, waar ons kan leer om vas te staan en ook te sê, daar staan geskrywe, dan kan ons ook oorwin. Dan tree God vir ons in. En dan is die duiwel weer hier besig in die boek Judas vers 9. Maar toe Michael, die aartsengel, met die duiwel in woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Here bestraf jou. Ja, Sagaria sê, die Here bestraf jou, en ook hier in Judas. Michael is 'n ander naam vir Jesus, en hy het daar, die duiwel het vir hom sê, hoe kan Jesus vir Moses opwek uit die dood en hemel toe neem, terwyl hy nog nie gekom het as verlosser nie. Moses het gesondig, hy kon nie in die beloofde land ingaan nie, hy het gesterwe, en Satan het hom toegeëien en gesê, hy is myne, hy is dood vir ewig, hy gaan nie opstaan nie. Maar Christus het 'n vooruitgedateerde check daar geskryf vir Moses en gesê, ek sal. En na die kruisdood is die wettiging gegee dat God reg was om Moses op te wek. Jesus het gesterf vir Moses se sondes en hy het betaal daarvoor, en vandag leef Moses in die hemel saam met hulle wat na die kruisdood opgestaan het. Toe kon Satan niks sê nie. Lukas 22 vers 31, ons kyk na nog 'n geval. En die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Die Satan het hoe? Vurig begeer. Hy sit al sy kragte in, om hulle wat die Here dien, te vang. Op jou swakste punt te vang. En so het Petrus geval, so het Dawid geval, so het baie mense geval. Maar Dawid het opgestaan, en gesê, Here, skep in die binneste van my 'n rein hart. En so het Petrus gegaan daar na die tuin van Getsemane toe, en hy het gaan huil, daar bitterlik geween, sê die Bybel. En hy het opgestaan en hy het een van die grootste predikers geword, saam met Paulus van alle tye. En hy het vir Christus getuig, want die duiwel wil julle soos koring sif. Ester 3 vers 1. Dus kyk weer na Ester se geval. Na hierdie dinge het koning Ahasveros Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet, groot gemaak en hom verhoog, en sy setel hoër gestel as die van al die vorste wat by hom was. En ek het hier geskryf, dat dit 'n baie gevaarlike ding was
vir Haman om hom hier te verhoog. En dit is vir ons gevaartekens. Wanneer jy by die werk 'n nederige posisie het en jy doen jou werk getrou en die Here kan van jou sê soos van Job, daar's nie nog so getroue man in hierdie werk nie, in hierdie firma nie. Dan sien die direkteur of wie ook al dit raak en die man roep jou in van daai besigheid en hy gee vir jou 'n hoër posisie van gesag. Wat maak jy met daai gesag? As dit na jou kop toe gaan en jy misbruik dit vir iemand wat in die heel onderste vlak werk, dan is dit gevaarlik. Dan is jy verlore. Wanneer ons verhoog word en ons sien die verhooging as genade van God, want jy verdien dit nie, en jy is gewillig om die een se werk te doen, wat die laagste in daai firma aangestel is, wanneer hulle siek is, dan is jou houding reg. Wat het Jesus gedoen? As skepper van die hemel en aarde, toe daar niemand was om hulle voete te was nie, die bediende was nie daar nie. Petrus kon dit nie doen nie, dis benede sy waardigheid. Johannes kon dit nie doen nie. Nie een van die disippels kon dit doen nie. En Jesus vat daar die handdoek, trek sy boekleed uit, en hy sit die handdoek om sy heupe en hy was hulle voete, Judas en ook. En daar het hy vir hulle uitgelewe, wat Job ook uitgelewe het. En dit was vir my pragtig, hierdie voorbeelde. Maar hier word Haman verhoog. Wat gebeur met hom? Ons sal nog daarby kom. Lucifer was aangestel onder Christus, een van die hoogste posisies in die hemel. En wat het met hom gebeur? Hy wou toe aanbid word. In plaas van dat hy in dankbaarheid teenoor sy skepper reageer, wil hy die aanbidding hê, en ons sien dit met die versoeking in die woestyn. Kom ons lees Ester 3 vers 2. En al die dienaars van die koning, wat in die poort van die koning was, het gebuig en voor Haman neergeval. Nou, wat gaan hier aan? Hier kom Haman nou in. Nie as een van die manne nie, is een van die hoogste manne wat die koning aangestel het. Nou het hy gesag, nou het hy eer. Nou doen hy niks, mense doen dit vir hom. En almal moet voor hom neerval en hom aanbid. Wat sê die boek Openbaring? Kom ons kyk daarna, want dis die boek vir die eindtyd vir ons. Lees bietjie daar vir ons, Openbaring 22:8. En dit is ek, Johannes, wat dit gesien en gehoor het. En toe ek dit gehoor en gesien het, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het. So daar verskyn 'n engel in 'n gesig aan Johannes van Patmos. En hy sien hierdie dinge wat van God kom, en hy val neer op sy gesig. En wat gebeur in vers 9? Toe sê hy vir my, Toe wist hy, die engel, sê vir Johannes, wat? Moenie, want ek is 'n medediensknegt van jou en van jou broeders, die profete. Een geskape wese kan nie aanbidding aanvaar van 'n ander geskape wese nie. Dit is verkeerd. Dis nie reg nie. Maar Haman eis dit. Dis wat sy aanstelling en sy verhoging so gevaarlik maak. Lees verder, want so het die koning aangaande hom bevel gegee, maar Mordegai het nie gebuig of neergeval nie. Die aardse koning, aardse wette, nie God se wette nie, het gesê al die mense moet buig voor Haman, want hy het hom verhoog. Maar Mordegai val nie neer nie. Nou vra ek, wie is daar van jong mense wat nog kinders is,
wat nog in die skool is, wat nie geluister het vir 'n koning wat gesag oor die hele wêreld gehad het nie. Onthou jy Daniël en sy 3 vriende? Pragtige voorbeelde. Vers 3. En die dienaars van die koning in die poort van die koning het aan Mordegai gesê, waarom oortree jy die gebod van die koning? Met ander woorde, jy kan hier en daar onmiddellik gedood word, jy die bevel van die koning oortree. Vers 4. En toe hulle hom dit elke dag sê en hy nie na hulle luister nie, So hulle het hom kans gegee. het hulle dit aan Haman meegedeel, om te sien of die handelwyse van Mordegai sou standhou. Want hy het hulle te ken gegee dat hy 'n Jood was. Toe Haman sien dat Mordegai nie buig en voor hom nie neerval nie, was Haman met woede vervul. Wat sê dit hier? Hoogmoed word toe kwaad. En hoekom word hy kwaad? Want daar selfsug sit op die troon. Nou ek vra hier toe daai 3 Hebreërs, daai 3 seentjies, toe hulle nie voor koning Nebukadneser se goue beeld buig nie. En hulle sê, ons God kan ons red, ons gaan nie buig nie. Wat het toe gebeur met koning Nebukadneser? Hy het wit geword van kwaadheid. Hy het ook kwaad geword. En dit sê vir my iets. Vers 6. Maar hy het dit vir hom te gering geag om die hand aan Mordegai alleen te slaan, want hulle het hom die volk van Mordegai te kenne gegee. Daarom het Haman daarna gesoek om al die Jode wat in die hele koninkryk van Ahasveros was, die volk van Mordegai te verdelg. Hier word Haman so kwaad, dat hy nie net vir Mordegai wil doodmaak nie, hy vind uit hy's 'n Jood, en nou wil hy almal uitwis op hierdie aarde. Al die Jode. Al die Jode. En het hy nie onder verskillende leiers hier in Europa veral groot duisende miljoene Jode doodgemaak. Die hele nasie moet nou uitgewis word weens selfsug. Dit geef, vandag gaan dit weer gebeur. 'n klein groepie wat deur Mordegai voorgestel word, gaan aan die einde van tyd God se wet stiptelik nakom. Wat God sê is waarheid, wat mense sê is ondergeskik aan wat God sê. En hierdie selfde vervolgingswaan gaan intree. Dis wat ek hieruit kry. Lees vir ons verder. In die eerste maand, dit is die maand Nisan, in die 12de jaar van koning Ahasveros, het hulle die pur, dit is die lot, voor Haman gewerp vir elke dag en vir elke maand. So hulle het daar met die lot, met die dobbelsteentjies, kan ons maar in vandag se taal sê, het hulle hierdie manier gehad om te probeer uitvind, hoe kan ons hierdie volk heeltemal uitroei? En daai dobbelsteentjies het toe, hulle het dit die pur genoem, het hulle gebruik. Nou ek het hier 'n foto gekry van dobbelstene wat gebruik word vandag en in die verlede om te gooi. Daar is dolosse en daar is ook 2 dobbelstene daarby. Maar ons gaan nie na God toe nie. Ons gaan na dobbelary toe om uit te vind. Is daar van ons wêreldleiers wat vandag na spiritiste toe gaan om uit te vind, wat moet ek doen? Gaan ek suksesvol wees? Soos wat Saul gegaan het na die heks van Endor toe, of gaan ek op my knieë en vra ek die Here om leiding? 3 vers 8. Toe sê Haman aan koning Ahasveros, daar is een volk wat verstrooid en afgesonderd is tussen die volke in al die provinsies van u koninkryk. En let nou mooi op wat sê hy hier. En hulle wette is anders as die van enige volk. Ook hou hulle die wette van die koning nie. As die koning dit goed vind, laat daar
dan geskrywe word om hulle te verdelg. En ek sal 10.000 talente silwer afweeg in die hande van die beamptes om dit by die skatte van die koning te voeg. Wanneer jy so kwaad is vir een persoon, dat hy sy volk, wat duisende mense kan insluit, wil vervolg en wil uitroei, jy persoonlik, dat jy 10.000 rand sal vat en sê, ek gee dit, roei hulle net uit, hulle irriteer my, dan bedoel jy dit seker baie ernstig. Daardie verhoogde posisie van Haman het selfs sy genom so versterk, dat hy nou met alle mag wou optree. En hy is die koning se eerste raadgewer. Vers 10. Toe trek die koning sy seelring van sy hand af en gee dit aan Haman, die seun van Hammedata, die Agagiet, die teestander van die Jode. Toe gee koning Ahasveros die gesag, die uitvoerende gesag aan Haman. Kom daar 'n dag, dat vir die kinders van die Here, wat op sy Sabbat aanbid, 'n wet gemaak gaan word teen die teestanders van God se volk, en waar hulle gaan sê, watter dag, daardie dag gaan ons vasstel, en gaan julle uitgeroei word, dit gaan op die wetboeke geplaas word, hierdie wet gaan gemaak word, so daardie dag kom net soos op hierdie dag, wat in Haman se tyd plaasgevind het, maar dis nie die einde van die storie nie. Wat sê vers 11? En die koning het aan Haman gesê, die silwer word jou geskenk, ook die volk, om daarmee te doen soos goed is in jou oë. So hy kan die silwer maar hou, en die volk kan jy maar uitroei soos jy lus het. Toe is die skrywers van die koning geroep in die eerste maand, op die 13de dag daarvan, en daar is geskrywe net soos Haman beveel het aan die landvoogte van die koning en aan die goewerneurs wat oor elke provinsie was. En aan die vorste van elke volk, aan elke provinsie volgens sy skrif, en aan elke volk in sy taal. In die naam van koning Ahasveros is dit geskrywe en verseël met die seelring van die koning. Hier is die wet toegemaak met die koning se seël, verseël. En wie dit dikteer? Haman het dit dikteer. En as jy nou weet wat die uiteinde van die verhaal is, wat het Haman eintlik hier gedoen? Hy het eintlik sy eie doodsvonnis hier geteken. En net so, toe Lucifer in opstand kom in die hemel, en hy weier om aan God gehoorsaam te wees en eerbiedig te wees, het hy sy eie doodsvonnis geteken. En net so as ons vandag die 3 boodskappe van Openbaring 14 een kant toe gaan gooi, en nie die skepper en die wetgewer van Sinai gaan eerbiedig nie, gaan ons eie doodsvonnis teken. Vers 13. En briewe is gestuur met die hardlopers na al die provinsies van die koning om al die Jode te verdelg. Met ander woorde, het moes vinnig plaasvind. Dood te maak en uit te roei, die seun sowel as die grysaard, die kindertjies en die vroue op een dag, op die 13de van die 12de maand. Dit is die maand Adar, en om hulle besittings as buit te plunder. Met ander woorde, almal moet vernietig word. Was daardie kindertjies en daai moeders skuldig? Het hulle iets verkeerd gedoen? Hulle was goeie mense. Maar hierdie bevel gaan uitgaan. En dit gaan nou ons dag gebeur. Vers 14 sê, 'n afskrif van die bevelskrif moes as wet in elke provinsie uitgevaardig en openbaar gemaak word aan al die volke om gereed te wees teen daardie dag. En so sê dit vir my, dat hierdie vervolging gaan nie net in Amerika plaasvind, of in China, of in Australië,
of net in Suid-Afrika nie. Dit gaan globaal, wêreldwyd plaasvind. Gaan hierdie wet plaasvind dat ons nie op God se op God se 7de dag, soos die 4de gebod ons sê, kan aanbid nie. Ons gaan doodgemaak word. En daar gaan in hierdie wet die doodstraf vir ons voorlê. En in die bygaande foto's sien jy, daar is 'n voorstelling van 'n galg. En so het Haman 'n galg laat bou. En hy het gesê, môre hang ek vir Mordegai daai galg op. Hy het net genoeg gehad van 'n man wat eerlik gelewe het, maar die Here hou sy hand oor sy kinders. En dit was so hittete, toe Haman kom, om vir die koning te sê dat Mordegai moet opgehang word. Daai selfde oomblik, toe tree die Here in, op die nippertjie. En dit sê vir my, dat God word nooit onverwags betrap nie. Toe koning Ahasveros daardie nag nie kon slaap nie, toe vra hy dat gelees moet word in die argiewe, toe lees hy daar, en daar was 'n man, wat die koning se lewe gered het. En toe vra die koning, maar watter vergoeding het hy gekry? Toe sê sy dienaars, niks. Hy sê, maar bring hy man. Ek wil hom vereer, nou. En so gaan God intree op die laaste om ons te red. En dan is hier weer baie mooi simboliek in Openbaring. Kom ons lees Openbaring 12 en vers 14. Maar die 2 vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee. Aan die kerk gegee, met ander woorde, toe daar kwai, vervolging was. Sodat sy na die woestyn, na haar plek kon vlieg, waar sy uit die gesig van die slang onderhou word, 'n tyd en tye en 'n halwe tyd. En die slang het uit sy bek water, soos 'n rivier agter die vrou uitgegooi, om haar te laat wegvoer deur die rivier. So die draak is die duiwel, uit in hierdie vervolging water uitgegooi, baie mense wat sy volk vervolg het, en hulle het in die berge ingevlug, party na Suid-Afrika, party na Australië, ander na Amerika gevlug om weg te kom van die vervolging af. So die aarde oopgemaak om die vrou die water opgesluk en die mense beskerm. Vers 17. En die draak was vertoornd op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, die wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Wat 'n pragtige woorde is hierdie. Lees vir ons nog vers 13 van Ester 4. Daarop sê Mordegai dat hulle Ester moes antwoord. Verbeel jou nie dat jy alleen uit al die Jode in die huis van die koning sal vrykom. In hierdie eindtyd, wanneer vervolging plaasvind, moet ons nie dink ons kan stil bly nie. Hier staan dit. Die Here sal dan op 'n ander manier intree, want die Here slaap nie. Vers 14. Want as jy nou werklik swyg, sal daar van 'n ander kant af verligting en redding vir die Jode tot stand kom, maar jy en jou familie sal omkom. En wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie? Ons kan nie stil bly nie, nou moet ons praat. En nou ons laaste verse in hoofstuk 5, lees daar vanaf die eerste vers. Op die 3de dag het Ester haar koninklik aangetrek en gaan staan in die binneste voorhof van die paleis van die koning, teenoor die saal van die koning, terwyl die koning op sy koninklike troon sit in die koninklike saal, teenoor die ingang van die saal. En net toe die koningin Ester in die voorhof sien staan, het sy genade in sy oë gevind, en die koning het die goue scepter, wat in sy hand was, na Ester uitgesteek, en Ester het nader gekom en die punt van die scepter aangeraak.
Toe sê die koning vir haar: "Wat wil jy hê, koningin Ester, of wat is jou versoek?" In ons gebedsfoto sien jy daar God se wet aan die linkerkant wat sê 6 dae moet jy werk, maar die 7de is die Sabbat, nie van die mens nie, van die Here jou God. Daarin mag jy nie werk nie. Dit is God se wet, sy karakter, sy bevel. En die mense deur die eeue slim geword. En hy het die dag verander. En die Romeinse kerk eien dit hulle reg toe. Hulle daai dag verander na die eerste dag van die van die week toe. En hulle stel 'n mensewet in, die eerste dag van die week. En die dag sal kom, wanneer hulle 'n doodsbevel sal uitreik vir God se volk. Dat hulle wat nie op die eerste dag aanbid nie, sal vervolg word, sal gedood word. Kom ons bid saam. Dierbare Vader, soos Ester ingegaan het, na die koning toe, met 'n gebed in haar hart, so kniel u volk voor u vandag. Elkeen wat gehoorsaam wil wees aan u wet. En ons sê, Here, ons het u genade nodig. En ons weet dat onze Vader sal die scepter na ons uitstrek en sê, kom, wat is jou versoek? En Here, soos die blinde man geantwoord het, Here, dat ek kan sien, so sê ons ook vandag, dat ons kan onderskei tussen valse misleiding en die waarheid van God se woord. Amen.